Welkom by ons lesing oor die oorsprong en evolusie van vergelykende politieke analise. Ons sal ondersoek hoe vergelykings ons begrip van politiek gevorm het. Vergelykings is sedert antieke tye fundamenteel vir menslike begrip. Dit help ons om ooreenkomste, verskille en patrone te onderskei, wat lei tot dieper insigte. Vroeë politieke denkers soos Aristoteles het gebruik vergelykende metodes om verskillende te bestudeer die bestuursstrukture van stadstaate. Dit het die grondslag gelê vir vergelykende politieke analise. Gedurende die Verligting het filosowe soos Montesquieu politieke stelsels vergelyk om regering en vryheid te verstaan. Hierdie tydperk het vergelykende politieke studies beduidend beïnvloed. In die 19de en vroeë 20ste eeue het geleerdes gefokus op die vergelyking van politieke instellings tussen lande en die bestudering van die gevolge van kolonialisme op politieke stelsels. Na die Tweede Wêreldoorlog het die gedragsrevolusie 'n verskywing na empiriese, datagedrewe vergelykings gebring om politieke gedrag en openbare mening te verstaan. In kontemporêre tye, globalisering en tegnologiese vooruitgang het geaktiveer komplekse vergelykende ontledings met behulp van groot data en gevorderde statistiese metodes. Vergelykende analise in politieke wetenskap het aansienlik ontwikkel en ons begrip van politieke stelsels en gedrag verbeter. Dankie dat u by hierdie lesing aangesluit het.